Die Van Breda moord het rillings deur Suid-Afrika gestuur. Natuurlik het mense nou begin wonder. Wie sal hierdie familie wil vermoor? En ons het gehoor Henry Van Breda het homself nou net gaan oorgee by die Stellenbosch polisiestasie. Dit was 'n bloedbad gewees in daardie huis. Dit het hom nie ontstel nie. Hy het geen emosie gewys nie. Dis daai hoekom wat nooit beantwoord word nie.